Die Onse Vader gebed leer ons om te bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Besef wanneer jy praat met God dat hy heilig is. Behou absolute eerbied en die diepste respek vir hom wanneer jy bid. Ook is God se naam heilig. Spreek sy naam uit met die hoogste agting. Hy is God. God het verskillende name wat verskeie aspekte van sy karakter beskryf. En elkeen van daardie wonderlike name hou ook beloftes in vir gelowiges. Ek noem 'n paar van sy name. El Shaddai beteken God is almagtig. Wanneer jy bid, besef dat God almagtig is. Yahweh Jireh beteken die Here sal voorsien. Wanneer jy bid, weet dit. Sy naam bevat daardie eienskap, daardie belofte, hy sal voorsien. Yahweh Rapha is 'n ander naam wat beteken ek is die Here wat jou gesond maak. Yahweh Nisi beteken die Here gee my die oorwinning. Yahweh Shalom beteken die Here gee rus. Yahweh Roi beteken die Here is my herder. En so kan ons aangaan. Het is net belangrik om te onthou wanneer jy bid, God is heilig en sy naam is heilig. Wanneer jy bid, oordink die inhoud van God se verskeie name. En wanneer jy dit oordink, sal dit nuwe geloof en vertroue in jou hart opwek. Kom ons bid. Onse Vader wat in die hemele is, almagtige God, ons kom na U in die naam van Jesus Christus en ons sê, o God, laat U naam geheilig word. Ons glo in U, Here. Ons glo in U naam. En ons gee vandag erkenning aan U heiligheid. En ons besef U is in die hemel en ons is op die aarde. Stoffelike mense wat die heilige, almagtige God nodig het. Ons eer U en ons aanbid U, God van hemel en aarde. In Jesus naam bid ek dit.